Dag broers en zusters, dit is heerlijk om op hierdie woensdag hier bij elkaar te kunnen wees en zodat ons weer verder kan gaan met ons antwoorddenking en ons gaan vanavond afsluit met ons focus op rechtvaardigmaking. En ons gaan specifiek kyk na rechtvaardigmaking en die sondes wat ons elke dag nog steeds pleeg. Ons het verlede week gesien dat Christus is deur God voorsien as die volmaakte betaling, zodat ons rechtvaardig gemaakt kan word. Hy is die sondeloose lam wat vir ons sonde geslag het, hy het die vonnis wat op ons uitgespreek is, het hy op hom geneem, en hy het dit deurgemaak en ook met sy opstanding die dood oorwin en bevestig dat ons reg is voor die rechterstoel van God. Nou om te kyk na hierdie vraagstuk van Christus het nou plus ongeveer meer as 2000 jaar terug hierdie wonderlike taak verrig, waardoor ons sekerheid kan kry dat ons regverdig is. Maar wat van die sonde wat ons nog steeds elke dag doen? Druis dit nie bietjie in teen die konsep nie, want ons kan nou maar dink aan een misdadiger wat vrygespreek word, die oomblik as hy weer een misdaad pleeg, dan staan hy weer in onreg voor die gereg. Dan moet hy weer betaal vir die straf wat hy gepleeg het. So net omdat hy een keer vir, sê nou maar, rooftog in die tronk gesit het, en hy kom daar uit die tronk uit, en hy het sy skuld betaal, beteken het nie dat wanneer hy nou weer een misdaad pleeg, daar die skuld vir dit betaal nie. So vir elke misdaad moet daar betaling wees. Wat dan van ons misdade wat ons nog elke dag nog steeds bedryf? Want weer eens, ons het al baie daar gepraat, gaan kyk in die spieël. Elkeen van ons moet bietjie rekenskap neem van ons eie lewe en besef dat elke dag oortree ons teen die heilige wil van die Here. Kom ons lees twee gedeeltes saam. Eerst uit Romeine 8 vers 31 tot 34, dan uit Hebreërs 10 vers 11 tot 18. Romeine 8, wat sal ons van hierdie dinge sê as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy wat selfs sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons allemaal oorgegee het. Hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadiglik skenk nie? Wie sal beskuldiging inbring teen die uitverkorenes van God? God is dit wat regverdig maak. Wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het, ja, meer nog, wat ook opgewek is, wat ook vir ons, wat ook aan die regterhand van God is, wat ook vir ons intree. Wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking of benauwdheid of vervolging of honger of naaktheid of swaard? Dan uit Hebreërs 10 uit. Verskoon toch. Uit Hebreërs 10 lees ons vanaf verse 11 tot 18. En elke priester staan wel dag vir dag om die diens waar te neem en dikwels dieselfde slagoffers te bring wat toch nooit die sondes kan wegneem nie. Maar hy, dit is Christus, het nadat hy een slagoffer vir die sondes gebring het, vir altyd gaan sit aan die regterhand van God en wacht nou verder totdat sy vyande gemaak is, 'n voetbank van sy voete. Want hier een offer het hy vir altyd volmaak die wat geheilig word. En ook die Heilige Gees gee aan ons getuienis, want nadat hy tevore gesê het, dit is die verbond wat ek met hulle sal sluit, in die dag spreek die Here verder, ek sal my wette gee in hulle hart, en ek in hulle verstand sal ek dit inskrywe, en aan hulle sondes en ongeregtighede sal ek nooit meer dink nie, want waar daar nou vergifnis van hierdie dinge is, is daar geen offer meer vir die sonde nie. Nou die regverdigmaking het plaasgevind en toch het ons sondes nie verdwyn nie, het ons al reeds gehoor. Ons sondig nog steeds, daar is nog steeds soveel klagtes teen ons op die klagstaat. Ons kan dit nie ontken nie. Nou die vraag is, was die offer van Christus genoeg om die sondes wat ons nog steeds elke dag doen en nog gaan doen, uit te wis? Die Rooms-Katolieke Kerk leer byvoorbeeld dat daar nog steeds betaling gemaak moet word vir ons sondes. Daarom die Roomse mis, hulle vorm van nagmaal. Dit word elke sondag gebruik.
En elke zondag belei hulle daardoor dat Christus van vooraf geoffer wordt, want die brood wordt letterlijk die lichaam van Christus en die wijn wordt letterlijk die bloed van Christus. So glo hulle, want die eenmalige offer van Christus het nie die deur oopgemaak na sondevergifnis toe, maar hy, omdat ons nog sondig is, moet hy elke dag voor ons geoffer word. Ander groeperinge beweer verder dat ons deur goeie werke ons reg voor die Here moet behou. So ons kan sê, ons moet met 'n skoon blaadjie begin. Christus gee vir ons 'n skoon blaadjie, maar het is ons verantwoordelikheid om daardie blaadjie skoon te hou. As jy te veel sonde doen, dan verloor jy jou reg voor God. So word daar beweer. Nou, die vraag bly, wat is te veel sonde en wat is te min sonde? Dit gaan nie oor baie sonde of 'n bietjie sonde nie. Deur een daad, deur een sondige daad van Adam, het die hele wêreld in verdoemenis gekom, insluitend die hele menslike geslag. So Adam het nie baie sondes gedoen voordat die Here toe besluit het, okay, nou is dit verby nie, deur een daad. So lees ons in Romeine 5 vers 19 ook. Sonde is ongehoorsaamheid, of het in ons oë bietjie of baie is. Die feit bly jy was ongehoorsaam, die Here vereis ten volle. As ons dan sou redeneer dat ons eie blaadjie moet skoon hou, dat ons eie reg voor God moet nou verder bewerk, dan sou geen mens regverdig kon wees nie. Dan sou geen mens enigsins verlossing kon ontvang het nie. Nou kom haak Hebreërs 10 hierdie saak vir ons baie mooi duidelik. Daar sou staan pertinent dat die offer van Christus was volmaak vir die wat geheilig word. In ander woorde, dit was genoeg, dit duur is altyd volmaak. Met ander woorde, dit duur tot in ewigheid toe. Die volmaaktheid van Christus se offer het nie geëindig nie. Dit is nie beperk nie. Dit bedek nog steeds die sondes wat ons tans doen, gedoen het en nog gaan doen. In Romeine 8 bring vir ons dieselfde gedagte na vore, wie sal ons kan beskuldig, wie sal ons kan veroordeel, wie sal ons kan skei? God het regverdig gemaak. En nie net tydelik nie, die Here werk altyd in ewigheid. Die hele doel van die Here is 'n ewigheidsplan om hom te kan verheerlik tot in die ewigheid toe. God se besluite is ewig. En daarom lees ons van sy verbond ook in Hebreërs 10. Dit is die verbond wat ek met hulle sal sluit na die dag, spreek die Here verder. Die verbond wat die Here gesluit het met Abraham is dieselfde verbond wat hierso ook van gepraat word en die Here sê duidelik dit is 'n ewige verbond. En binne hierdie verbond voorsien God deur die werk van Christus aan ons regverdigheid. Dat ons reg is, vlekkeloos. Sonder sonde. Net is hy asof die Here ons daaglikse sonde ignoreer nie. Glad nie. Maar dit is hoe groot en omvangryk die verlossingswerk van Christus was, dat het genoeg is om nog steeds te betaal het vir dit wat ons nog gaan doen. Dit is betaal. Ons kan sê, eintlik as ons in rekenkundige terme daarna moet kyk, deur God se genade alleen lê ons in 'n krediet by hom. En ons eie dade kan nie daai krediet wegneem nie. En daarom sê Hebreërs 10 vers 18, daar is geen meer offer oor vir die sonde nie. Daar is nie meer 'n offer wat gebring moet word nie. Daar is nie meer 'n betaling wat gemaak moet word nie. Christus se offer was volkome vir die sonde wat ons nog elke dag doen. Ons daaglikse sonde is betaal. En as ons ten slotte net weer terugbraai na Romeine toe, dan lees ons Romeine 5 vers 19. Romeine 5 vers 19. Ons het dit nou ook gehoor, want soos deur die ongehoorsaamheid van een mens baie tot sondaars gestel is, so sal ook deur die gehoorsaamheid van een, dit is Christus, baie tot regverdiges gestel word. Ons is geregverdig
deur die werk van Christus tot in ewigheid. Ons is vrygespreek daarvan. Nou die sonde beteken nie kan ons net ontken nie. Ons moenie nou sê maar ons hoef nie meer daarop te fokus nie. Ons moet elke dag weet en ons sonde bely voor die Here. En om met hierdie konsep verder te gaan, gaan ons juist DV Sondagoggend in ons prediking op die vyfde bede fokus. Vergewe ons ons skulde. Met ander woorde, ons bly bid vir skuldvergifnis. Wat beteken dit? Ons sal Sondag daarop fokus as die Here wil. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons loof en ons dankie vir hierdie wonderlike dag. Here, dat ons weer mag stil word in die middel van hierdie week en mag fokus op die Heilige wil. Ons bid, Here, dat U kragtig in ons sal werk, dat U ons sal verseker dat die verlossingswerk van die Seun volkome was, genoeg was, en dat ons daardeur vlekkeloos as regverdig voor U aangesig staan. Here, gee dat ons elke dag al hoe meer die ou mens sal afsterf in dankbare reaksie op hierdie verlossingswerk van Christus. Dat ons hele lewe erediens mag wees. Diens wat daarop gerig is om U te verheerlik. Ons bid dat U saam met ons sal gaan met die week wat oorbly, gee krag daar waar die krag alreeds uitgeput is. Om nie te kan verheerlik in weelde en in ongeluk. As die wil is, bring ons Sondag as gemeente by een, om te luister na die verkondiging van die Heilige Evangelie. Roep ons daardoor op en versterk ons daardoor. In Christus se naam bid ons dit. Amen. Broers en susters, mag jy julle geseënde aand beleef en die res van die week ook so geseënd beleef. DV Sondagoggend om 9:00 en Sondagaand om 6:00 mag ons weer by mekaar kom om eredienst te hou. Kom ons word daardoor ook deur die Gees opgeroep en wees gehoorsaam aan die oproep van die Gees om hier by mekaar te kom. Totsiens.